dankie dat jy vanoggend ook inskakel by hierdie aanlyn diens. Ek wil vanoggend graag met jou 'n vers deel wat handel oor redding en God wat hier praat. Hy sê in Jesaja 43, ek het verlossing aangekondig. Ek het eers gesê wat ek gaan doen en julle toe gered. Hy sê geen vreemde God kon dit doen nie. Julle is getuies dat ek die enigste God is, sê die Here. So kom ons bid saam voordat ons dan ook in 'n tyd van aanbidding en sang ingaan. Hemelse Vader, baie dankie dat ons die voorreg het om vanoggend ook net te kan sing van die heerlikheid dat ons gered is deur U. Dankie dat ons die voorreg het om te kan sing van 'n God wat aan ons belangstel, wat ons kom red het uit sonde uit, wat ons kom verlos het uit 'n graf uit, dat U kom vir ons lewe gee. Ons eer U daarvoor. Dankie vir die voorreg wat ons het om te weet dat daar is hoop ander kant te graf, dat ons kan opstaan, dat ons lewe kan geniet, dat U ons kom verlos het. Ons eer U daarvoor. Mag ons in hierdie dag U kom verheerlik, wanneer ons nou ook gaan sing en wanneer ons U gaan verheerlik in sang en aan aanbidding. Ons wil dit doen vir U. Ons eer U in Jesus naam. Amen. Kom ons eer die Here met dit wat ons in ons harte het en ons sing saam met die aanbiddingsspan. So geniet dit saam. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship Your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing Your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing when the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship His holy name. Still my soul will sing Your praise.
Goeiemorgen en baie dankie dat jy ingeskakel het vandag by ons online diens. So lekker om saam met jou te kuier vandag. Ek wil jy moet vir 'n oomblik dink aan iemand wat jou laat lag. As jy by daardie persoon kuier, dan lag jy lekker. Dis lekker om saam met so 'n persoon tyd te spandeer. Dit laat jou goed voel. En as jy by daardie persoon wegry, dan sê jy vir jouself, ja, ek gaan definitief weer kom kuier. Nou in dieselfde asem wil ek jou vra om te dink aan iemand wat jou energie tap, wat die heeltyd negatief is, wat jou dreineer. Weet jy, sien so half op om saam met daardie persoon tyd te spandeer. En as jy by daardie persoon ry, dan voel jy skoon depro, né? Jy sê vir jouself, ek wil nie weer by hierdie persoon kom kuier nie. Nou Spreuke, praat daarvan. Spreuke 17 vers 22 sê, 'n vrolike mens is soos goeie medisyne. 'N neerslagtige mens tap jou krag. Ons ken almal sulke mense. Mense wat vir ons is soos goeie medisyne. Maar dan is daar ook 'n neerslagtige mens wat jou skoon negatief laat. Ek wil jou vandag hierdie vraag vra. Hoe optimisties is jy? Hoe optimisties is jy oor ons land? Oor dit wat in die gang is? Oor die toekoms? Hoe optimisties is jy? Is jy positief of is jy negatief vandag? Wat sal iemand sê wat by jou kom kuier? Wat sal daardie persoon vir homself sê as hy van jou af wegry? Sal hy vir homself sê, "Sjoe, dit was lekker. Hierdie persoon is vir my soos goeie medisyne," of sal hy daar wegry en sê, "Wat 'n neerslagtige mens. Ek wil nie weer hier kom kuier nie. Ek is skoon gedreineer." In Psalm 23 sê Dawid die volgende in vers 5. Hy sê, "My beker loop oor." Jy sien, iemand wat optimisties is en positief is, sal sê, weet jy wat, my beker loop oor, die Here seën my met baie. En dan is daar 'n neerslagtige mens, 'n pessimis, wat sal sê, as hy hierdie vers lees, jy weet, as hierdie beker oorloop, dan is daar 'n gemors in die huis. Kyk wat sê Spreuke 11 vers 27, ek lees het vir jou in die New Living Translation. If you search for good, you will find favor. But if you search for evil, it will find you. Nou ek wil hierdie skrifgedeelte verduidelik deur 'n illustrasie te gebruik. Ek gaan vir jou 'n foto wys van 'n voeltjie, die suikerbekkie. Die foto sal nou opkom. Hierdie is 'n foto van 'n suikerbekkie. Nou wat hierdie voeltjie doen is, hy is op soek na iets wat goed is, wat soet is, en 9 uit die 10 keer kry hy dit wat soet is, kry hy dit waarna hy soek. Hy is op soek na iets lekker, na iets soet. Ek wil jou nou vat na 'n ander voelspesie. Dit is 'n aasvoel. Die foto gaan nou opkom. Hierdie is 'n foto van 'n aasvoel. Nou, wat doen 'n aasvoel? Hy is op soek na iets wat dood is, na iets wat sleg is, en 9 uit die 10 keer kry hy dit wat hy soek. En dit is wat Spreuke hier vir ons sê, Spreuke 11. Hy sê, dit waarna jy soek, is dit wat jy sal kry. As jy die mooi dinge in die lewe soek, sal jy die mooi dinge in die lewe kry. Maar as jy die hele tyd negatief is, slegte dinge soek, net gefokus is, jou oë is net gefokus op die negatiewe en die slegte in die lewe, is dit wat jy sal kry. En hier is die vraag, hoe weet jy of jy 'n suikerbekkie of 'n aasvoël is? Wel, dis baie eenvoudig. Luister net na jouself. Luister so 'n bietjie na die trant van jou gesprekke by die werk. Hoe jy met jou kollegas praat, waaroor jy praat, is dit positief, is dit negatief, gaan dit die heeltyd oor alles wat sleg is, of is daar iets van
Ons praat ook oor dit wat goed is, by die school. Hoe lyk die trant van jou gesprekke as jy student is? Hoe lyk die trant van jou gesprekke met jou vriende, daarmee braaivleis vier? Is dit suikerbekkie of aasvoel gesprekke? Luister na jouself. En hierdie is baie belangrik vir jou om vandag te verstaan. En dit is dat my optimisme is nie gebaseer op wat ek voel nie. Dit gaan nie oor gevoelens nie. Want gevoelens is baie misleidend. Jy kan nie op gevoel gaan nie. My optimisme is gebaseer op dit wat God in sy woord sê. Gevoelens is baie misleidend, nee. Ek wil een week is ek mal oor die blauwbille. Ek kan nie uitgepraat raak nie. En dan een ander week kan ek hulle nie verdra nie. Kyk, hulle sê ons, hoe weet jy iemand is een leeuwsondersteuner? Of hy of sy werk vir SAL? Hulle bly doodstil. Hoe weet jy iemand bly in die ooste van Pretoria? Wel, hy sê jou. Gevoelens is baie misleidend. En ek wil vandag met jou en volgende week met jou 8 redes saam met jou deur gaan uit Romeine 8, hoekom ek en jy optimisties kan wees, positief kan wees. 8 redes uit Romeine 8. Ek deel vandag met jou 4 en volgende week gaan ek met jou die volgende 4 deel, laaste 4 van die 8. Vandag begin ek. Die eerste rede, hoekom ek en jy optimisties kan wees, is ons kyk na Godse woord, wat Romeine 8 vir ons sê is, my sonde is vergewe en my ewigheid is veilig. Die eerste van die 8 redes. Kom ons lees vers 1 tot 2. Vir hulle wat aan Christus Jesus verbind is, is die oordeel nou heeltemal weggeneem. Die lewegewende gees is so machtig dat hy jou deur Christus Jesus bevry het van die greep van die sonde wat uitloop op die dood. Nou ek weet nie van jou nie, maar ek is van baie vergewe. En Romeine 8 sê, as jy in Jesus Christus is, jy glo in hom, jy bely hom, jy het jou lewe oorgegee aan hom, en jy het hom aangeneem as jou persoonlike saligmaker en verlosser, dan is daar nie meer oordeel nie. Jy is vergewe, jy is 'n kind van God, en in Jesus is daar nie meer oordeel nie. Jy is vrygespreek. Dis goeie nuus. Dit maak dat ek optimisties is, want ek is vrygespreek, my sonde is vergewe, my toekoms is veilig. Een tweede rede is, Jesus is aan die regterhand van God en hy bid vir my. Ek lees vir jou, vers 34, wie sal ons veroordeel? Christus Jesus is toch die een wat vir ons gesterf het, wat boonop ook opgestaan het, wat op die ereplek langs God sit en wat daar vir ons pleit. Die 1933-53 vertaling sê, hy tree vir my in, dis Jesus. Die Amplified vertaling sê, he is interceding for us. Nou ek het 'n ouma gehad wat 'n regte bidder was. En sy het groot geloof gehad. En sy het ons altyd laat weet, sy bid vir ons. Elke dag, sy het so'n boekie gehad. Dan bid sy vir elkeen van haar kinders, sy bid vir elke kleinkind, by die naam. En het was my altyd so bemoedigend om te weet, ouma, bid vir my. Ek hoor haar nie bid nie, ek is dalk nie vandag saam met haar nie, maar ek weet, ouma, bid vir my. Weet, en wat sê Romeine 8 vir ons? Vers 34. Paulus sê, daar is iemand wat vir my en jou ook bid. Sy naam is Jesus. En hy ken jou. Hy ken jou omstandighede. Hy sien jou raak, ook waar jy vandag is. Hy weet van jou. Hy deel in jou pyn. Hy is saam met jou bly. Hy deel in jou blydskap. En hy bid vir jou sonder ophou. Want hy is lief vir jou. En weet jy, ek weet nie van jou nie, maar dit maak my opgewonde. Dit maak dat ek optimisties is. Want ek weet, Christus bid vir my. Ek het 'n intercessor. 'N derde rede is my toekomstige oorwinning
is groter als mijn heidige pijn. Ik lees voor jou vers 18. Ik weet verzekerd dat ons heidige lijden hoegenaamd niet vergelijk kan worden met die heerlijkheid waarmee God ons gaan verras nie. Die message vertaling sê, that's why I don't think there's any comparison between the present hard times and the coming good times. Paulus sê, my pijn, my ongemak is van korte duur, maar die oorwinning wat Jesus vir my bring, dis ewig. En as jy vandag op een moeilike plek is, jy is dalk vandag tussen een klip en een harde plek, dit gaan nie goed nie, daar is onzekerheid, daar is vrees, dinge werk nie vir jou uit nou nie, wil ek vir jou sê, sê vir jouself, dit is van korte duur. Hierdie pijn, hierdie ongemak, is van korte duur. Dit sal voorbij gaan. Maar dit wat kom, is ewig. Dit is soveel beter. Dit wat op my wacht, daar is nie een einde daaraan. Een vierde rede, waarom ek en jy optimistisch kan wees, is my denken word gevul met die vrede van God. Hoor wat sê vers 6 van Romeine 8. As jou sondige natuur jou denken oorheers, leid dit tot die dood. Maar as die Gees jou denken oorheers, beteken dit vir jou ware lewe en vrede. Nou, ons allemaal was al angstig, bekommerd, selfs bang. Ek dink net in die tyd waarin ons onszelf nou bevind, COVID, ons hoor van soveel uitdagings, mense wat hulle werk verloor, onzekerheid by die werkplek, die ekonomie wat wêreldwyd gebeur. Jy is dalk vandag op een plek in jou lewe wat jy hierdie emoties beleef van angst, vrees, jy is dalk kwaad, jy is onzeker. So wat doen jy? Wat doen jy vandag as jy hierdie negatieve emoties beleef? Ek wil jou uitnooi. Maak tyd vir Bybelstudie. Maak tyd vir gebed. Praat met God daaroor. Maak jou Bybel oop. Begin lees. Lees die beloftes wat daar in die skrif is. Lees dit, neem dit in. En weet jy wat gaan gebeur? As jy lees, as jy in die Bybel tyd spandeer, as jy tyd in gebed spandeer, daar die beloftes, Godse woord gaan deel word van jou lewe en dit gaan een vrede bring in jou gemoed. Dit gaan een vrede en een kalmte bring in jou gedagtes. Dit gaan jou gedagtes vul met God se vrede en hierdie vrees en angst gaan verdryf word. Maak tyd vir gebed. Bid. Praat met die Here. Vertel die Here hoe jy voel. Vertel hom waardeur jy gaan. En dan onthou jy jouself dat hy bid vir jou. Hy is jou intercessor. Lees jou Bybel. En jy sal ervaar hoe jou denken gevul word met God se vrede. Een vrede wat alle verstand te boven gaan. As jy vandag op een moeilike plek, as jy bang, as jy kwaad, as jy onzeker, dan wil ek saam met jou gebed bid vandag, gebed doen, en ek wil jou vraag, sluit jou oë, en geef vandag hierdie onzekerheid, hierdie vrees, hierdie kwaad vir die Here, en laat hom toe om jou gedagtes te vul met sy vrede. Hemelse Vader, baie dankie, dat u vandag van ons weet, dat u ons ken. Here, u weet alles van ons, en dankie vir u vrede, wat nou ons gedagtes kom vul, een vrede wat alle verstand te boven gaan. Dankie dat u vir ons bid. Dankie dat u ons intercessor is. Dankie dat u vir ons intree. Here, dankie dat ons sondes vergewe is. Dat ons vrygespreek is. Ons sê vir u dankie daarvoor. In Jesus naam. Amen.